Dankie julle, ons gaan aan met Psalm 100, 'n oproep om God te prys. 'n Psalm by die lofoffer. Juig voor die hemelse Vader, o ganse aarde, dien die hemelse Vader met blydskap. Kom voor die aangesig met jubel. Erken dat die hemelse Vader God is. Hy het ons gemaak en ons is syne. Sy volk en die skape van sy weide. Gaan sy poorte in met lof, sy voorhowe met lofsang. Loof hom, prys sy naam. Want die hemelse Vader is goed, sy goedertierenheid is tot in ewigheid, en sy trou van geslag tot geslag. Tot sover. Ok, ons gaan aan met Psalm 101, vir konings en staatsmanne, van Dawid, 'n Psalm. Ek wil sing van die goedertierenheid en reg tot u eer wil ek Psalm sing, o hemelse Vader. Ek wil ag gee op regskappe wandel, wanneer sal u na my kom? Ek wandel in die opregtheid van my hart, binne in my huis. Ek stel geen lae ding voor my oë nie. Die dade van afvalliges haat ek, die sal my nie aankleef nie. 'n Verkeerde hart moet ver van my af bly. Wat kwaad is, wil ek nie ken nie. Hy wat heimlik van sy naaste kwaad spreek, hom sal ek vernietig. Hy wat hoog van oë is en trots van hart, hom verdra ek nie. My oë sal wees op die getroues en in die land, dat hulle by my kan woon. Hy wat wandel in die weg van opregtheid, die mag hy my dien. Hy wat bedrog pleeg, mag binne in my huis nie bly nie. Wie leuns praat, kan voor my oë nie bestaan nie. Elke môre sal ek al die goddelose van die land vernietig, om al die werkers van ongeregtigheid uit die stad van die hemelse Vader uit te roei. Tot sover. Psalm 102, 'n gebed vir Sion. 'n Gebed vir 'n ellendige, as hy beswyk en sy klagte uitstort voor die aangesig van die hemelse Vader. O hemelse Vader, hoor my gebed, en laat my hulpgeroep tot by u kom. Verberg u aangesig nie vir my op die dag, as ek in benoudheid is nie. Neig u oor tot my, op die dag, as ek roep. Verhoor my gou, want my dae verdwyn soos rook, en my gebeente gloei soos 'n vuurherd. Platgeslaan soos die plante, en verdor is my hart, want ek vergeet om my brood te eet. Vanweë my harde gesig kleef my gebeente aan my vlees. Ek is soos 'n pelikaan van die woestyn. Ek het geword soos 'n uil op die puinhope. Ek is slapeloos en het geword soos 'n eensame voël op die dak. Die hele dag smaad my vyande my, die wat teen my raas, gebruik my naam as 'n vloek, want ek eet as soos brood en meng my drank met trane. Vanweë u grimmigheid en u toorn, want u het my opgehef en my weggewerp. My dae is soos 'n skaduwee wat lank geword het, en ek is soos die plante verdor ek. Maar u, o hemelse Vader, u bly tot in ewigheid, en u gedenknaam van geslag tot geslag. U sal opstaan, u oor Sion, ontferm. Dit is die tyd om hom genadig te wees, want die bestemde tyd het gekom, want u knegte het sy klippe lief, en het medelyde met sy pyn. Dan sal die heidene die naam van die hemelse Vader vrees, en al die konings van die aarde u heerlikheid, omdat die hemelse Vader Sion opgebou het, en sy heerlikheid verskyn het, hom gewend het tot die gebed van wie ontbloot is, en hulle gebed nie verag het nie. Dit sal vir die volgende geslag opgeskrywe word, en die volk wat geskape gaan word, sal die hemelse Vader loof, omdat hy van sy heilige hoogte neergesien het, die hemelse Vader uit die hemel op die aarde gelet het, om die gekerm van die gevangene te hoor, Om los te maak die kinders van die dood, sodat hulle in Sion die naam van die hemelse Vader kan vermeld, en sy lof in Jerusalem. As die volke almal saam vergader, ook die koninkryke, om die hemelse Vader te dien, hy het my krag op die weg swak gemaak, my dae verkort. My God, sê ek, neem my nie weg in die helfte van my dae nie, u jare is van geslag tot geslag. In die voortyd het u die aarde gegrondves, en die hemele is die werk van u hande. Hulle sal vergaan, maar u sal bly. Ja, hulle almal sal soos 'n kleed versluit. U verwissel hulle soos 'n kledingstuk en hulle verdwyn. Maar u bly dieselfde en u jare het geen einde nie. Die kinders van u knegte sal woon en hulle nageslag sal voor u aangesig bly bestaan. Tot sover. Psalm 103. Loof die hemelse Vader, die genadige en die barmhartige God. 'n Psalm van Dawid. Loof die hemelse Vader, o my siel, en alles wat binne in my is. Sy heilige naam. Loof die hemelse Vader, o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie. Wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met die goedertierenheid en barmhartighede, wat jou siel versadig met die goeie, sodat jou jeug weer nuut word, soos die van 'n arend. Die hemelse Vader doen geregtigheid en reg aan almal wat verdruk word. Hy het aan Moses sy weë bekend gemaak, aan die kinders van Israel sy dade. Barmhartig en genadig is die hemelse Vader, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Hy sal nie vir altyd twis en nie vir ewig die toorn behou nie. Hy handel met ons nie na ons sondes en vergeld ons nie na ons ongeregtighede nie, want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat hom vrees. So ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader hom ontferm oor die kinders, so ontferm die hemelse Vader hom oor die wat hom vrees. Want hy weet watter maaksel ons is, gedagtig dat ons stof is. Die mens soos die gras is sy dae, soos 'n blom van die veld, so bloei hy. As die wind daaroor gaan, is dit nie meer nie, en sy plek ken hom nie meer nie. Maar die goedertierenheid van die hemelse Vader is van ewigheid tot ewigheid, oor die wat hom vrees, en sy geregtigheid vir die kindskinders, vir die wat sy verbond hou, en aan sy bevele dink om dit te doen. Die hemelse Vader het sy troon in die hemel gevestig, en sy koninkryk heers oor alles. Loof die hemelse Vader, sy engele, kragtige helde wat sy woord volbring in gehoorsaamheid aan die stem van sy woord. Loof die hemelse Vader, al sy leerskare, sy dienaars wat sy welbehae doen. Loof die hemelse Vader, al sy werke, op al die plekke van sy heerskappy. Loof die hemelse Vader, o my siel. Tot sover. Psalm 104, die lied van die skepping. Loof die hemelse Vader, o my siel. Hemelse Vader, my God, U is baie groot, met majesteit en heerlikheid is U bekleed, wat U self omhul met die lig soos met 'n kleed, wat die hemel uitspan soos 'n tentdoek, wat sy solders bou in die waters, wat van die wolke sy wa maak, wat op die vleuels van die wind wandel, wat van die winde sy boodskappers maak, van vuurvlamme sy dienaars. Hy het die aarde gegrond op sy grondveste, sodat dit vir ewig en altyd nie wankel nie. U het dit met die wêreldvloed soos met 'n kleed oordek. Die waters het bo oor die berge gestaan. Vir u dreiging het hulle gevlug. Vir die stem van u donder het hulle weggeskrik. Berge het opgeruis, laagtes het weggesak, na die plek wat U vir hulle reggemaak het. 'N Grens het U gestel, waar hulle nie oor mag gaan nie. Hulle mag die aarde nie weer oordek nie. Hy wat die fonteine uitstuur in die holtes, tussen die berge loop hulle deur. Hulle laat al die diere van die veld drink, die wilde esels les hulle dors. By hulle woon die voëls van die hemel, tussen die takke uit laat hulle die stem hoor. Hy laat die berge drink uit sy boonste kamers, die aarde word versadig uit die vrug van u werke. Hy laat gras uitspruit vir die diere en die plante tot diens van die mens, om broodkoring uit die aarde te laat voortkom, en dat wyn die mens se hart kan bly maak, om die aangesig te laat blink van olie, en dat brood die mens se hart kan versterk. Die bome van die hemelse Vader word versadig, die seders van Libanon, wat hy geplant het, waar die voëls hulle neste maak, die ooievaar wie sy huis die cypresse is. Die hoë berge is vir die steenbokke, die rotse is vir die skuilplek vir die dasse. Hy het die maan gemaak vir die vaste tye, die son ken sy tyd om onder te gaan. U beskik die duisternis, en dit word nag, waarin al die diere van die bos uitkruip. Die jong leeu's brul om roof en begeer hulle voedsel van God. As die son opgaan, dan trek hulle hul terug en gaan lê in hulle slaapplekke. Die mens gaan uit na sy werk en na die arbeid tot die aand toe. Hoe talryk is u werke, o hemelse Vader? U het hulle almal met wysheid gemaak. Die aarde is vol van u skepsele. Daar is die see, groot alle kante toe wyd. Daar is 'n gewemel sonder getal, klein diere saam met grootes. Daar gaan skepe en die leviathan wat u geformeer het om daarin te speel. Hulle almal wag op u, dat u hulle voedsel kan gee op die regte tyd. U gee dit aan hulle, hulle tel dit op. U maak u hand oop, hulle word versadig met die goeie. U verberg u aangesig, hulle word verskrik. U neem hulle asem weg, hulle sterwe en keer terug tot hul stof. U stuur u gees uit, hulle word geskape en u maak die gelaat van die aarde nuut. Laat die heerlikheid van die hemelse Vader vir ewig wees. Laat die hemelse Vader bly wees oor sy werke. Hy wat die aarde aankyk en dit bewe. Hy raak die berge aan en hulle rook. Ek wil sing tot eer van die hemelse Vader, solank as ek lewe. Ek wil psalm sing tot eer van my God, solank as ek daar is. Mag my oordenking hom welgevallig wees, en ek sal bly wees in die hemelse Vader. Mag die sondaars omkom van die aarde, en die goddelose mense nie meer wees nie. Loof die hemelse Vader, o my siel, halleluja. Tot sover. Psalm 105, 'n dankbare terugblik. Loof die hemelse Vader, roep sy naam aan, maak onder die volke sy dade bekend. Sing psalm sing tot sy eer, spreek van al sy wonders, beroem julle in sy heilige naam. Laat die hart van die wat die hemelse Vader soek, bly wees. Vra na die hemelse Vader en sy sterkte, soek sy aangesig altyd deur. Dink aan sy wonders wat hy gedoen het, aan sy wondertekens en die oordele van sy mond. O nageslag van Abraham, sy kneg, o kinders van Jakob, sy uitverkorenes. Hy, die hemelse Vader, onse God, oor die hele aarde is sy oordele. Hy dink vir ewig aan sy verbond, aan die woord wat hy ingestel het vir die 1000 geslagte. Verbond wat hy met Abraham gesluit het, en sy eed aan Isak. Hy wat hy ook vir Jakob as insetting en bekrachtig het, vir Israel as 'n ewige verbond. Met die woorde, ek sal aan jou die land Kanaan gee, julle aangewese erfdeel. Toe hulle min mense was, min en vreemdelinge daarin, en hulle getrek het van nasie tot nasie, van die een koninkryk na die ander volk, het hy geen mens toegelaat om hulle te verdruk nie. Ook het hy konings om hulle ontwil gestraf en gesê, raak my gesalfdes nie aan en doen my profete geen kwaad nie. En hy het hongersnood oor die land geroep, elke staf van brood het hy verbreek. Hy het 'n man voor hulle uitgestuur, Josef, is as 'n slaaf verkoop. Hulle het sy voete in boeie geknel, hy self het in eisters gekom, tot op die tyd dat sy woord uitgekom het, die woord van die hemelse Vader hom beproef en verklaar het. Die koning het gestuur en hom losgemaak, die heerser van die volke, en hom losgelaat. Hy het hom aangestel as heer oor sy huis en as heerser oor al sy goed, om sy vorste te bind na sy begeerte, en aan sy oudstes moes hy wysheid leer. Toe het Israel na Egipte gekom, en Jakob het as 'n vreemdeling vertoef in die land van Gam. En hy het sy volk baie vrugbaar gemaak, en dit meer versterk as sy teenstanders. Hy het hulle harte verander om sy volk te haat, om lustig teen sy knegte te handel. Hy het Moses sy kneg gestuur en Aaron, wat hy uitgekies het. Die het hy onder hulle sy aankondige tekens gedoen en wonders in die land van Gam. Hy het duisternis gestuur en dit donker gemaak, en hulle was teen sy woorde nie wederstrewig nie. Hy het hulle waters verander in bloed, en hulle visse laat sterwe. Hulle land het gewemel van paddas in die kamers van hulle konings. Hy het gespreek, en daar het steekvleeë gekom, muskiete en hulle hele grondgebied. Hy het hulle reëns haal gemaak, vuurvlamme in hulle land. En hy het hulle wingerdstok en hulle vyebome geslaan, en die bome van hulle grondgebied verbreek. Hy het gespreek, en daar het sprinkane gekom en voetgangers sonder getal, wat al die plante in hulle land opgeëet het, ja, opgeëet het, die vrugte van hulle grond. Hy het ook al die eersgeborenes in hulle land getref, die eerstelinge van al hulle krag. Toe het hy hulle laat uitgaan, met silwer en goud, en onder sy stamme was daar niemand wat struikel nie. Egipte was bly toe hulle uittrek, want vrees vir hulle het op hulle geval. Hy het 'n wolk uitgebrei as bedekking en vuur om die nag te verlig. Hulle het gebid, toe laat hy kwartels kom, en hy het hulle versadig met hemels brood. Hy het 'n rots oopgemaak en waters het gevloei. Dit het geloop deur die dorpplekke in 'n rivier. Want hy het gedink aan sy heilige woord, aan Abram, sy kneg, en hy het sy volk laat uitgaan met vreugde, sy uitverkorenes met gejubel. En hy het aan hulle die land van die heidene gegee, en wat deur volke met moeite verwerf is, het hulle in besit geneem, dat hulle sy insettinge kan onderhou, en sy wette bewaar. Halleluja. Tot sover. Psalm 106. God bly getrou. Halleluja. Loof die hemelse Vader, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewig. Wie kan die magtige dade van die hemelse Vader uitspreek? Al sy roem verkondig, wel geluksalig is hulle wat die reg bewaar, die wat altyd geregtigheid doen. Dink aan my, o hemelse Vader, na die welbehae van u volk, besoek my, u heil, dat ek kan aanskou die geluk van u uitverkorenes, dat ek bly kan wees in die blydskap van u volk, my kan beroem met u erfdeel. Ons het gesondig, saam met ons vaders. Ons het verkeerd gedoen, goddeloos gehandel. Ons vaders in Egipte het nie ag gegee op u wonders. Hulle het nie gedink aan die menigte van u goedertierenhede nie, maar was wederstrewig by die see, by die Skelfsee. Maar Hy het hulle verlos om sy naam ontwil, om sy mag bekend te maak, en hy het die Skelfsee gedreig, sodat dit opgedroog het, en hulle het deur die watervloede laat gaan, soos deur 'n woestyn, en hy het hulle verlos uit die hand van die hater, en hulle bevry uit die hand van die vyand, en die waters het hulle teestanders oordek, nie een van hulle het oorgebly nie. Toe het hulle aan sy woord geglo, hulle het sy lof gesing, maar hulle het gou sy werke vergeet, op sy raadsbesluit nie gewag nie, en hulle het baie begeerig geword in die woestyn, en God versoek in die wildernis. Toe het hy hulle gegee wat hulle gevra het, maar in hulle siel 'n maarte gestuur. En hulle was in die laar afgunstig op Moses en op Aaron, die heilige van die hemelse Vader. Die aarde het oopgegaan en Datan verslind, en die bende van Abiram oordek, en 'n vuur het gebrand onder hulle bende, 'n vlam die goddelose aan die brand gesteek. Hulle het by Horeb 'n kalf gemaak, en gebuig voor 'n gegote beeld, en hulle het hulle heerlikheid verruil vir 'n afbeelding van 'n bees wat gras eet. Hulle het God vergeet, hulle verlosser, wat groot dinge gedoen het in Egipte, wonders in die land van Gam, vreeslike dinge by die Skelfsee. Toe het hy gesê, dat hy hulle sou verdelg, as Moses sy uitverkorene nie voor sy aangesig in die bres gaan staan het, om sy grimmigheid af te keer nie, dat hy nie sou vernietig nie. Hulle het ook die kosbare land versmaad, sy woord nie geglo nie, en hulle het gemurmureer in hulle tente, na die stem van die hemelse Vader nie geluister nie. Toe hy sy hand teen hulle opgehef, om hulle neer te slaan in die woestyn, en om hulle nageslag te versprei onder die nasies, en hulle te verstrooi in die lande. Ook het hulle aan Baal Peor gekoppel, en die offerhandes aan die dooies van die dooies geëet. En hulle het die hemelse Vader geterg deur hulle dade, sodat 'n plaag onder hulle uitgebreek het. Toe het Pinias opgetree en gerig geoefen, en die plaag het opgehou. En dit is hom gereken tot geregtigheid, van geslag tot geslag, tot in ewigheid. Hulle het hom ook vertoorn by die waters van Mariba, en dit het met Moses sleg gegaan om hulle ontwil, want hulle was wederstrewig teen sy gees, sodat hy onverskillig gepraat het met sy lippe. Hulle het die volke nie verdelg, soos die hemelse Vader aan hulle gesê het nie, maar hulle het met die heidene vermeng en hulle werke geleer, en hulle het aan hulle afgode gedien, en dit het vir hulle 'n strik geword. Bovendien het hulle hul seuns en hul dogters aan die duiwels geoffer, en onskuldige bloed vergiet, die bloed van hulle seuns en hulle dogters, wat hulle aan afgode van Kanaan geoffer het, sodat die land deur bloedskuld geontheilig is. En hulle het onrein geword deur hulle werke en gehoereer deur hulle dade. Toe het die toorn van die hemelse Vader ontvlam teen sy volk, en hy het 'n afskuw gekry van sy erfdeel, en hy het hulle in die hand van die heidene gegee, en hulle haters het oor hulle geheers, en hulle vyande het hulle verdruk, sodat hulle onder hulle hand moes buig. Hy het hulle baie keer gered, maar hulle was wederstrewig in hulle voorneme. So het hulle dan weggesink deur hulle ongeregtigheid. Nogtans het hy hulle benoudheid aangesien, toe hy hulle smeking gehoor het. En hy het tot hulle beswil aan sy verbond gedink, en berou gekry na die veelheid van sy goedertierenhede. En hy het hulle medelyde laat vind, by almal wat hulle as gevangenes weggevoer het. Verlos ons, Hemelse Vader, onze God, en versamel ons uit die nasies, dat ons u heilige naam kan loof, en ons beroem in u lof. Geloofd sy die hemelse Vader, die God van Israel, van ewigheid tot ewigheid, en laat die hele volk sê, Amen, Halleluja, tot sover.